Walse uniek is sy het ons waterdreiningssysteem verskaf vir die bouhou. Hi daar, ek is Werner Dan, werk vir Walse Uniek Suid-Afrika. My hele lewe lank al in die konstruksie, meer in die loodgieterbedrijf. Kyk in Suid-Afrika of enige plek reg oor die wêreld. 'N loodgieter gaan altyd te werk, so vir my is dit net een van die bedrywe wat vir my sin maak, dat mense het altyd 'n loodgieter nodig. Loodgieter is nie iets wat water kan nie net van hier af Bluetooth nie. Water moet in 'n pyp gaan, so jy gaan altyd ons nodig hê. Daar sal ons nou bietjie meer van ons veellaagpype of soos hulle sê in Brits jou multilayerpype. Die doel van hierdie is dit is net 'n baie meer skoner tipe van pyp. Geen chemikalieë of alkies of sulke goeders kan vassit binne in die pype nie. Dit maak ook jou benodig het vir laste soos elbows en couplers en sulke goeders heel wat minder, en elke loodgieter weet hoe minder laste daar is, hoe minder kans is daar vir 'n lek. En dan ook soos julle kan sien, dis nie metaal nie. Dit is 'n tipe van 'n PEX pyp. Met ander woorde, dit word ook nie gesteel op site nie. So jy installeer dit een keer en dit sal nie gesteel word en by 'n skrootwerf opeindig nie. So ja, dit is nog een van die goeders wat ons doen. Walse Uniek het begin in Suid-Afrika eers as Uniek Systems. Dit is meer 'n energiemaatskappy, werk met radiators en solar energie en daai tipe van dinge. En toe word ons benader deur Walser van Italië af, wat 'n vernoot gesoek het in Suid-Afrika, en die synergie tussen die twee companies het net sin gemaak in Suid-Afrika. En ja, dit het 'n hele paar jaar, seker 5-6 jaar terug begin al, en ons gaan net daarvan af, van krag tot krag gaan ons vorentoe. Hierso het ons inmuur spoelsisteme, 'n paar van die oues, en dan soos wat die tyd aangaan, meer modernis. Hierso het ons byvoorbeeld ook ons Areopur. Die Areopur word gebruik in die sisteem, word hy ingeplam, en dit help om al die reuke en so wat binne in 'n badkamer is uitgetrek te kry. Maar ook jy kan dit gebruik in badkamers waar daar byvoorbeeld nie vensters is nie, so jy kan help om die lug daarin suiwer te hou. En ja, hy word binne in die sisteem ingeplam, en jy kan hom aansit met 'n gewone lugskakelaar, of hy kan ook 'n sensor switch hê. Ag, allerhande sulke dingetjies, net hierdie al hierdie klein extras wat ons het om net dinge beter en meer modern te maak in jou huis. Wat ons anders maak van meeste ander maatskappye is, ons fokus baie op persoonlike aandag. Ons probeer hand in hand loop met die mense, van die merchants tot by die loodgieters. Jy weet, ons wil saam met hulle op die site wees, ons ingenieurs, ons doen die ontwerpe vir hulle, maar die ingenieurs wil saam met die ander ingenieurs en die loodgieters saam met hulle gaan wys hoe werk die sisteem, gaan verduidelik vir hulle hoe dit werk. Jy weet, net meer hand in hand. Ons probeer net meer persoonlik wees met die mense. Laat dit nie voel of jy net 'n nommer is, en net voel of jy kry net 'n klomp planne en nou moet jy maar self sien kom klaar nie. Ons probeer letterlik saam met die mense staan, laat ons weet wat uitkom op die ander kant as die projek klaar is, laat hy goed is. En hy was gedoen soos wat ons hom wil hê, maar almal is gelukkig en almal weet presies wat hulle gedoen het in die projek. Ek sou sê dit is wat ons anders maak van ander maatskappye. Hierso het ons Rheinplas outlets. Hierdie word ons, dit is vorm deel van die sifoniese stelsel wat ons het, en dit werk met positiewe en negatiewe druk. Wat dit doen is, dit vat net die water bo van groot geboue vinniger bo van die dak af, en dit help die strukturele ingenieure dat die gewig van 'n gebou net vinniger minder raak. Hierdie tipe stelsels werk tot 65 liter per sekonde, waar het water met positiewe en negatiewe druk bo van die dak af afhaal. Baie vinniger as gewone konvensionele geete wat lug suig, en net 'n derde van die pyp word vol water ensovoorts. Met hierdie tipe stelsel gebruik jy die hele volume van die pyp, en dit is hoe jy water so vinnig as moontlik van daai dak kan afkry. Ek sou sê loodgieter spesifiek, in 'n mate moet dit passief wees, want almal dink dit is 'n verskriklike vuilwerk. Dis nie 'n vuilwerk nie, daar's niks wat sanlik liquid nie kan skoonmaak nie. Maar almal het loodgieters nodig. En wees as autenties wat jy kan wees. Wees passiefvol. Verstaan
wat jij doet, is niet net, jij is niet net een loodgieter nie. Jij is bezig om voor iemand anders te, die Engelse woord is, jij verbeter iemand anders zijn sanitaire benodigdhede. Jij is niet net iemand wat een stuk in de toilet recht maak nie. Jij maakt zeker dat andere mensen gezonde vaars water kan hê. En in dit, wees passief vol. En wanneer jy in die bedrijf ingaan, doe nie ding so goed soos wat jy kan. Moet het niet halfhartig doen nie. Wanneer jy iets aanpak, doen dit so goed soos wat jy kan. Want anders gaan jy dit net weer en weer en weer moet doen. So doen dit recht die eerste keer. En hier so het ons dan die werkende deel, die deel wat jy sien op die inmuurspoelsysteme. Van kristal tot staal tot aluminium. Die nice ding van hierdie is, vooral voor die mans daar buiten, wanneer je vrouw begin plaat dat hulle wil nou een ander look hebben in die badkamer, al ons platen pas op al ons inmuursysteme. So met andere woorden, jy kan hierdie jaar kan jy hierdie op he, en as je vrouw dan besluit sy wil nou een ander look he, dan sit jy daai op. Of iets wat baie populair is steeds daar, is die swart look, en jy verander om net dit. Dit beteken nie, jy hoef dan nou elke keer moet jy dan nou jy hele muur uitbreek en die nieuwe jyne opsit soos baie van die ander systeme soos hierdie op die markt nie. Ons in elke plaat pas op ons systeem, so jy kan verander soos wat jy wil. En ek dink dit is een groot voordeel vir julle. As julle wil ons probeer om te kyk hoe ons met meer moderne maniere en nie die ou traditionele maniere van loodgieter werk, beproef om te kyk hoe ons julle kan help geld spaar, hoe ons beter dinge kan doen en dinge kan beter doen vir julle. En julle net een bietjie meer van een ander manier wys om hoe om julle geboue aan te pak en hoe om julle werk te doen. Skakel ons gerus, kry ons in die hande en laat ons julle wys dat daar is beter en ander maniere om werk te kan doen as wat julle aan gewoond is. Asai, baie dankie, ek hoop julle het een bietjie meer geleer van ons vandag en dit was lekker om julle vandag hier so te hê. En kry ons in die hande, dit sal lekker wees om julle persoonlik te ontmoet en bietjie meer met julle te gesels en net meer vir julle verduidelik en hoe dinge werk. Dankie en mooi bly, dankie.